Swannie Swannevelder speel op 47 steeds pop, en dit vir 'n lewe. As kind reeds het hy sy ma en twee sissies vir ure sit en speelgoed maak uit afvalstukkies lap. En is toe dat die poppe hom gekies het, en nie andersom nie. Willem is Roodepoort toe om te gaan dag sê. Eendag lang, lang gelede het 'n man met geen kinders van sy eie hout, draad en klei geneem en soos 'n waffer se Geppetto aan die werk gespring. Vandag voer hy daagliks duisende kinders weg na 'n kameland wat kriool van apies, krokodille, oupas en oumas en sweterjoelkleurvolle karaktertjies, elk met 'n definitiewe wil van sy eie. Swannie, nou jy het genoeg marionetpoppie om 'n hele skool te vul. Ja, klein skooltjie. Waar het jou liefde vir dit begin? Man, eintlik speel ek al lank al pop. Ek het eers net gewone handpop gehad en ek het in die sendingveld het ek dit met handpoppe gehad en so na Namibia. En toe ek Sekunda toe, toe ek Sekunda toe daar, en toe was ek met 'n vriendin wat by die theater betrokke was. Vriende, en sy toe nou, haar naam is Ansu, en sy toe vir my gesê, nee, maar hier's 'n ou wat wil hê, hulle moet vir hom kom raad gee, oor poppe, en sy weet, ek hou daarvan. En toe is dit marionette. En toe sê ek vir hom, ek sal vir hom stemme doen, die bindteks, en ek sal hom bietjie help, bietjie met net by die presentation daarvan, en toe sê, maar ek kan my nie betaal nie. Toe sê ek, goed, moet jy my nie betaal nie, leer my. En daar het begin. My ma is 'n kunstenaar, so ons het maar half gestimuleerd, so groot geword. My pa het in Mosambiek gewerk, hy het vir Suid-Afrikaanse Lugdiens gewerk, en het ons met daar in Komati Poort geblei, en het was maar baie rural. Daar was nie eintlik vreeslik goed nie, daar was ook nie skool. Ek dink jy moes Nelspruit toe gaan om skool toe te gaan, en my ouer sis was daar in die skool. En ek en my klein sis het my ma, het sy ons mag besig hou met bokse met karretjies gemaak en musiekinstrumente en so, en sy het ons so besig gehou. En dis, ek dink waar dit begin het, en ek en my sis, sy het ook op die oute nog in kunst swaat, so ons is maar al twee baie kunstig. Ek dink sy was baie meer kunstig as wat ek is, maar ek dink ek het net 'n regter brein, en ek dink is my ma se skuld. Hallo Agie. Hallo Willem. Agie lyk vir my verskriklik stout. Hy is baie stout. Ek sê altyd vir mense, poppe kies jou, jy kies nie poppe nie. So ek dink ek was 'n popspeler van, ek speel pop van kleins af. Wat het jou vriende gesê dan op skool as jy die... Ja, maar hulle het gedink ek's anders. Hulle het nog altyd geweet ek's bietjie anders. En hulle dink dit nog steeds, mag dit is okay. Dis okay. Dis nou okay. Toe was dit bietjie vreemd vir myself, maar is nou okay. En staan het agvol Swannie geroep tot die bediening. Hy studeer teologie aan die Universiteit van Pretoria, waar hy meer tyd in die drama departement as by die tokke lokke bestee. Sy voorgraadse skripsie handel oor hoe om die kunste in die erediens toe te pas. In sy M-verhandeling gebruik het Charlie Chaplin se proses om 'n film te maak en sy proses om 'n preek saam te stel. Ek was so 6 jaar in die bediening. Ek help nog so 'n bietjie uit. Ek help nou hier by gemeente hier naby uit en ek preek so 'n bietjie in die middestad. So, maar dis net sommer so. Dis nou my hobby. Dis nie meer. Dis nou andersom. Waar tree iemand met marionetpoppe op? Orals. Kleuterskole, kerke, skole, feeste, industriële theater. Maar orals, as jy net lyk asof jy belangstelling, kom ek met my poppe. Swannie, hierdie is ongelooflik. Het is ongelooflik. Hoeveel poppe is hier? Ek dink hier hang omtrent 400. En jy het al hierdie self gemaakt? Ja, ek maak alles self. Baie van hulle, baie van hulle is sommer net soft toys wat ons dan uit mekaar uithaal en oormaak of so. It's amazing. Is my kinders. Jy het baie kinders. Ja, ek is lief hulle al. Die kundigheid om marionette te ontwerp en maak het Swannie met die oog gesteel by groot meesters soos Toby von Eck, Antoinette Snyman en Alida von Maltitz. Die res het hy gegoogel. So ek begin met koerantpapier om die bol van die kop te maak. En dan wat ek doen is ek maak hom dan vas met die tou. Dan maak ek hom toe met tape, sodat hy net glad is. So die klein nie op die koerantpapier vassteek nie. Dan maak ek hom met 'n dun laagie van hierdie klei. Dis soos 'n gewone, dis amper soos speelklei. Maar as ek dan nou dit klaar gemaak het, dan vat ek nou die vaseline sodat hy nie vasplak nie, want ek moet na die klei moet as hierdie nou droog geword het, moet ek dit uithaal. Wat ek nou doen is, nou skeer ek dit en dan skeer ek dit pynelgom en dan skeer ek om stikkies en dan plak ek om. En dan wag ek so 2, 3, 4 dae en dan word ek so, kyk hoe hard is hy. Dis klap hard. Dan skeer jy nou die breinpapier. Die breinpapier skeer nogal eindelijk lekker makkelijk. Dan sit eers die hare en dan kyk jy oor en die oor en alles is nou aan en dan kom die toukies.
Tannie is verschrikkelijk betrokken bij vooral die kleren maak van sy poppen. Hoe het Tannie betrokken geraak daarbij? Weet jy, hy het vir my gesê, ma, jy moet help, want dit is klein en dit kan nie gekoop word nie. Selfs baba klere is te groot. En toe ons begin lab by mekaar maak, waar ons nou al seker 4-5 kratte vol materiaal het. Ja, ek het gesit en opvou en netjies probeer maak. En dit help nie, want Swannie soek 'n lap as hy heel onder en dan krap hy hom uit. Nou, ek weet, Tannie, hulle was nogals deur 'n rowwe tyd hier die afgelope paar jare met Tannie se twee kinders wat Tannie verloor het, Tannie se man wat Tannie verloor het. So wat beteken hierdie poppe vir Tannie om saam met Swannie te doen? Weet jy, bevrediging. Dit is wonderlik om, soos ek sê, my uitresultate sien, dit is net absoluut wonderlik en dit hou my besig. En om te weet, Tannie se seun onder die dak? Absoluut. Swannie kom maar so nederig voor, maar hy is een van net 4 marionetmeesters ter wereld wat verlede jaar na Taiwan genooi is om ander touwys te maak. Dan praat ek nie eers van die persoonlike oproep vanaf Oprah Winfrey nie. Ek was 'n MC by Stedford en die gehoor was daar een van die ouens wat by daai skool gewerk het en by Union Klip. Of dis nie ouens, dis 'n vrou gewees, ekskuus. En toe sy na die tyd aan my toe kom vir my gevra of ek belang sou stel om vir hulle dalk miskien 'n art workshop of iets aan te bied. En ek sê toe nie, ja, hier is my besigheidskaartjie. En toe sê ek 'n paar maande later toe kry ek 'n oproep uit Chicago. Toe sê sy, hallo, it's Oprah, of whoever sy nou so praat, ek kan nie accent hier doen nie. En toe dink ek iemand is besig om met my die gek te skeer. En toe is dit nou realiteit. So toe het ons hele familie ingespring en ons het begin poppe voorberei. En wat jy nou moes doen is, hulle moes hulle eie poppe maak. Was dit nou vir by die skool self? By die skool, ja. So dit is nou so 3 maande voordat sy toe nou hier aangekom het en dan was sy vir 'n maand hier en ons het dan nou vir 'n maand saam met haar daar gebly en gewerk en werkswinkels aangebied. Vertel vir my van Taiwan. Ek is gekies as een van 4 in die wêreld om nou na hierdie Li Tse Ying, is die dorpie se naam. Dit is 'n kunstenaarskolonie en ek is toe nou uitgenooi om soontoe te gaan en ek het 6 weke daar het ek shows gaan aanbied en ek het self werkswinkels aangebied oor hoe ons nou maar pop hier in Suid-Afrika maak en ek kon 'n bietjie van hulle tegnieke ook leer. Nou met al hierdie leer was daar amper 'n tyd gewees wat jy nie sou Taiwan toe gegaan het nie. Ja man, ons familie is 'n bietjie deur 'n slegte ding verlede jaar. Ons my sussie vinnig verloor. Sy het met 'n maagpyn die een oggend opgestaan en die volgende dag is sy toe dood. En toe dit nou deurkom, toe wou ek nie gaan nie. Maar toe ek vir my ma wys, toe sê sy nee, gaan. Daar's nie 'n manier dat jy nie gaan nie. Ons mis haar nou nog baie en ek wil nie nou huil nie, maar sy is maar deel van my gewees en sy is ook 'n kunstenaar en ons het mekaar gehoor. Ek weet, jy het al harde klippe gekou en dis nie sommer net iets wat mens vinnig van die grond afkry nie. Was dit vir die moeite werd gewees om te sien wat jy al alles hier ingeploeg het? Ja, ek sal dit nie vir enige iets anders in die wêreld verhul nie. Dit is 'n lang pad en die pad hou nie op nie. Dit hou maar aan, ek sê dis my pelle ook allemaal mense, ek moet net aanhou en aanhou en aanhou. Vooral as mense kunstenaar ook is, mense moet net aanhou. Elke ou het 'n niche of iets wat hy of sy moet doen in hierdie wêreld. Elke het spesiale werk en hierdie is my spesiale werk. Wonderlike dinge gebeur met diegene wat die wonder van storie vertel kan bemeester. Maar na vandag weet ek egter dat nog groter dinge gebeur met die wat luister. Swannie, jy maak mooi en jy doen goed. Ons sal hier jou.